hope is in your hands. I'm living in your story, trusting in your plans. You have gone before me. Hope is in your hands. I'm living in your story, trusting in your plans. You have gone before me. Hope is in your hands. I'm living in your story, trusting in your plans. You have gone before. Ons het 'n klomp projekte wat in die tyd aangaan om te help met dit wat aangaan met COVID-19. Ons Masks for the Frontline is ons eerste een en ons is baie opgewonde oor wat daar gebeur. Ons het in hierdie week reeds 129 maskers ontvang wat ons dan vroeg in volgende week gaan uitgee by die polisiestasie. Onthou net, ons mikpunt is 1000 maskers, so daar is nog baie wat gedoen moet word. Dan, met COVID-19 weet ons dat daar soveel mense is wat direk in ons gemeenskappe is wat nie kos het nie. Dit is om hierdie rede dat ons gemeentes in Centurion, dit is die LPS, Love Pretoria South Fraternal, besluit het om saam te begin werk aan 'n kosgee projek, om verligting te bring aan mense wat het nodig het. Die projek staan bekend as projek Hongerverligting. Ons vertrou die Here dat ons deur hierdie tyd duisende etes vir mense in gebiede rondom Centurion kan voorsien. Hierdie gebiede is Olivenhout Bosch, Diepsloot, Mooi Plaas en dan ook die shelter hier in Littleton. En ons wil sien dat ons ongeveer 200 bokse, wat beteken 60.000 etes, kan gee. En jy kan betrokke raak by hierdie in terme van finansieel bydra. Koop 'n boks vir R600 en dis ongeveer 300 etes of koop 'n aantal etes teen R2 'n ete of koop 10 bokse. Verder kan jy ook betrokke raak deur ons te help om die verpakking van hierdie kospakkies te doen. Nou permitte vir dit sal verkry word en ook dan gegee word vir die mense wat kan help daarmee. Nou verdere inligting oor ons projek is op ons webtuiste of self op ons Facebookblad onder Hongerverligting. Kom ons maak 'n impak in ons omgewing. Every day, we are inundated with so much information, yet so many questions remain. How can I find my purpose? Why am I here? What should I believe? How can I find peace? Why is life so unfair? How can I thrive in challenging times? How can I make the most of my life? These are life's big questions, but there's rarely enough time to think them through properly. If you live to be 70, you're probably going to spend 20 years and 3 months asleep, 10 years and 5 months watching TV, 5 years and 9 months in some form of transportation, 7 years and 6 months eating and drinking. Why not spend less than 24 of them asking life's biggest questions and try Alpha? Welkom vandag by ons, waar ook al jy vanaf kyk, en ons is besig met 'n reeks die afgelope paar weke met die naam Realiteit, en ons maak vanoggend klaar met hierdie reeks, en as jy die vorige gemis het, wil ek jou uitnooi om te gaan kyk op hierdie platform waar jy nou is, en ek wil vir jou sê dat ons
in hierdie tyd so opgewonde is oor dit wat die Here besig is mee met ons in hierdie reeks. Ek wil jou aanmoedig om dit ook verder te versprei. So gaan like dit, gaan share dit met die mense sodat ons dit nog verder in die online wêreld daar buite kan kry. Ek wil jou ook aanmoedig tydens hierdie diens dat as daar iets is wat in jou hart leef en jy wil net dit vir ons sê, los 'n comment. As jy gebedsversoek het, los vir ons 'n comment. Of as jy net wil sê hi, los ook vir ons 'n comment. Dit is altyd lekker om te sien wie saam met ons kuier en wie saam met ons hierdie diens geniet. So geniet vandag se diens verder. Goeiemôre, dis my 'n voorreg om vanoggend saam jou te aanbid. Maar voor ons begin wil ek graag het 'n skrifvers deel uit Jesaja 40 uit, wat ek net dink so gepas is vir die tyd waarin ons is. Dit sê die volgende, dit sê, hoekom sê julle die Here sien nie wat met julle gebeur nie? Hoekom sê julle dit maak nie vir God saak wanneer slegte dinge met julle gebeur nie? Hy sê, weet julle nie, het julle nie gehoor nie? Hy het die hele wêreld gemaak. Die Here is God vir altyd. Hy sê, hy word nie moeg nie, en hy rus nie, en niemand kan weet hoeveel die Here weet nie. Hy sê, die Here maak mense weer sterk wat moeg is. Hy laat mense dinge doen, wanneer hulle dit self nie meer kan doen nie. Hy sê, seuns sal moeg word, jong manne sal val, maar die mense wat in die Here glo, en op hom vertrou, sal nuwe krag kry. Nou, ek weet nie van jou nie, maar soms in tye kan ek doen met nuwe krag. En Godse krag kom en gaan nie. Daar bestaan nie so iets soos geestelike load shedding nie. Sy teenwoordigheid en sy krag is ewig beskikbaar vir my en jou. So kom ons bid saam. Here, dankie vir oggend vir u teenwoordigheid hier waar ons nou is. Dankie vir nuwe krag vanoggend. En dankie vir nuwe vreugde. Amen. Die wat glo in die redding van die Here vind al rus in die skadu van die Heilige God. Die Almagtige, ek sal sê, die Here is my vesting. Ja, ek sal sê, die Here is my toevlug en krag. My God in wie ek glo, is my God, ek vertrou die grote naam. Die wat glo, sal hy nooit tot beskaam. My God in wie ek glo, op wie sal ek vertrou. In donker tyd was geloof en hoop getoets word, alles wat bekend is in een oomblik verdwijn. Bly u getrou, ek sal sê, die Here is my vesting. Ja, ek sal sê, die Here is my toevlug en krag. My God wie ek vertrou, is my God. Ek vertrou die grote naam, die wat glo, sal die nooit tot beskaam. My God in wie ek glo, op die sal ek vertrou, is my God. Ek vertrou die grote naam, die wat glo, sal die nooit tot beskaam. My God in wie ek glo, op u sal ek vertrou. Op u sal ek vertrou. Op u sal ek vertrou. I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I'm gonna sing of the goodness of God.
And all my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am made, I'm gonna sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire and darkest nights. You are close like no other. I know you as a father, I know you as a friend, and now I live in the goodness of God. All my life you have been. So, so good. With every breath that I make, oh, I'm gonna sing of the goodness of God. Your goodness is running out, it's running out to me. Your goodness is running out, it's running out to me. My life laid down, I surrender now, I give you everything. Your goodness is running out, it's running out to me. Rainmaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Oh, that is who you are. That is who you are. Yeah, that is who you are. Met julle te kuier vandag weer deur weer ons video stream en ons verlang so na julle en ek het gewonder hoe kan ek my woorde in my hart uitdruk hoe ek na julle verlang. En toe lees ek in Filippense hoe Paulus die Filippense gemeente verwelkom. En ek lees het vir julle in Filippense 1. Hy sê ons dank die Here elke keer as ons aan julle dink. In al ons gebede bid ons altyd met blydskap vir julle, omdat julle van die eerste dag af tot nou toe saamgewerk het in die verkondiging van die evangelie. Ons is veral ook daarvan oortuig
dat God wat die goeie werk in julle begin het, dit eind uit sal voer en dit sal voleindig op die dag wanneer Christus Jesus kom. Dit is ook heeltemal reg dat ons so oor julle voel, omdat julle ons na aan die hart lê. Julle deel immers allemaal saam met ons die genade wat die Here vir ons gee. Ons is vooral besig nou om met mense te praat en vir hulle te bid oor hulle persoonlike familiesituasies en die realiteite waarin hulle hulle self bevind. En dan vertrou ons ook die Here vir ons geestelike familie. Daar is verskillende maniere hoe dat ons finansieel kan bydra en hoe dat mense in Godse koninkryk belê deur doxadeio. Ek herinner julle graag aan Matteus 6 vers 33 waar die Here sê, ek kyk hoe sorg hy vir die voëls en vir hierdie wêreld. Hy sê nou ons is soveel meer werd as die voëls en daarom sal hy ook vir ons sorg. Weet in hierdie tyd dat die Here vir jou sal sorg. Ons gaan nou 'n heerlike tyd hê en tyd spandeer in die woord. Geniet die woord. Wat is God se realiteit oor verlorenes? Hoe wil hy moet ek en jy uitreik na die verlore skape om hulle te gaan haal? Hoe wil Jesus hê moet ons kyk na mense om hulle by sy koninkryk te voeg? Wil Jesus hê ons moet mense in die hemel inkry sodat hy 'n groter bragging right kan hê van die meeste mense gewen aan die einde? Kan ons bekostig om net vir mense te vertel van Jesus om hulle in die hemel te kry? Of help ons hulle net om uit die hel uit te bly? Nou, dit is vrae wat ek mee grapple die afgelope ruk. Het ons werklik goeie nuus om vir mense te gee? Is dit wat ek en jy glo in vandag se tyd regtig goeie nuus en regtig relevant vir mense daar buite? Hoe voel mense oor kerk, oor Jesus, oor die Bybel, oor dit wat jy glo? En dit is vrae wat ek en jy vir mekaar moet vra in hierdie tyd. Wat is ander mense se realiteit oor Jesus? Maar dan ook, wat is Jesus se perspektief en realiteit oor daai mense? Oor mense wat hom nie ken nie? En as deel van die kerk is dit ek en jy deel van God se mission om sy koninkryk te vestig in almal se lewens. Om sy heerlikheid sigbaar te maak in almal se lewens. Dit is die goeie nuus van Jesus. Die nuus van Jesus is nie net goeie lewensvoorstelle of goeie lewensraad nie. Om 'n beter lewe te lei nie. Die goeie nuus van Jesus is regtig goeie nuus vir almal. En ek sit met daai vraag en wonder vandag. Waarmee is ek en jy besig? Om vir mense goeie raad te gee? Of is werklik waar besig om die goeie nuus wat lewens transformeer vir mense te gee? Want ons lees in Lukas 4 vers 18 en 19 wat Jesus sê en ons het hierdie skrifgedeelte al oor en oor gehoor in ons lewens en dit is die goeie nuus wat Jesus kom vertel. As hy in die tempel is en hy lees hierdie volgende stuk. Hy sê, "The Spirit of the Lord is upon me, the Messiah, because he has anointed me to preach the good news to the poor. He has sent me to announce release, pardon, forgiveness to the captives, and recovery of sight to the blind, to set free those who are oppressed, downtrodden, bruised, crushed, to proclaim the favorable year of the Lord, the day when salvation and favor of God abounds greatly." Verder in hierdie stuk, kom hy en hy sê vir die skrifgeleerdes, sê hy vir hulle dat jy het vandag iets gehoor, jy het vandag iets beleef, maar hierdie nuus is nuus wat jy vandag self beleef wat waar word. Nou, hoe moet ek en jy dit verstaan in vandag se tyd? Hoe moet ek en jy gaan kyk na hierdie nuus en gaan sê, maar hoe is dit goeie nuus vir my? Hoe is dit goeie nuus vir die mense daar buite?
Nou, ek beleef en besef dat as ek en jy in vandagse tyd goeie nuus ontvang, dan is daar automatiese opgewondenheid in ons wat gebeur. En of jy daai goeie nuus gaan deel op Facebook en of jy op jou foon klim en al klomp mense WhatsApp en of jy op 'n Zoom klim en vir mense sê, "Hey, ek het goeie nuus." Jy wil daai goeie nuus met mense gaan deel. Jy wil dit vir elke persoon wat jy sien gaan sê. Dit is die goeie nuus. Dit is die goeie nuus wat Jesus kom bring het en hy stap in 'n plek en in 'n wêreld en hy bring vir hulle die goeie nuus en hy sê nie net ek het vir julle goeie nuus nie, hy sê ook ek is die goeie nuus. Nou ek wonder in vandag se tyd of is Jesus nog vir jou en vir my goeie nuus? Want as hy is, dan sal ons dit vir die wêreld wil gee. Wat is jou goeie nuus in hierdie tyd? Wat is dit wat jy vandag in mense se lewens wil kom neersit as goeie nuus? Want as ons daaroor gaan dink en as ons gaan kyk na die realiteit van dit, dan moet ons gaan kyk na wat is die goeie nuus wat ek en jy vandag vir mense moet gee. Nou die goeie nuus wat ek en jy vir mense moet gee, is nie dat daar 'n pad hemel toe is wat ons vir hulle kan uitteer en ons het vir hulle die beste nuus nie. En die goeie nuus is ook nie, ek gaan jou vandag uit die klauwe van die hel uitruk as ek vir jou sê aanvaar vir Jesus nie. Die goeie nuus wat ek en jy by mense moet uitkry, is dat Jesus alles nuut gemaak het en herstel gebring het vir die hele mensdom. Hy het sy heerskappy aangekondig en sy koninkryk aangekondig as die beste plek om te wees. En dat het vir almal is en almal is ingesluit. So Jesus sê, ons moet mense bereik. We need to reach the lost. Nou, wat bedoel hy met dit precies in vandagse tyd? Dieselfde as wat hy vir die disippels gesê het. Voordat hy opgevaar het hemel toe. Die belangrikste opdrag wat hy kom gee het, net voordat hy hemel toe is. En dit lees ons vandag, ons lees het ook in Matteus 28, maar vandag wil ek die woorde gebruik wat ons ook laas gebruik het uit Markus 16 uit, wat sê, en hy sê vir hulle, gaan die hele wêreld in en verkondig die evangelie, die goeie nuus, die gospel, aan die ganse mensdom. Nou, dit is die mission waarvan ek en jy deel is nog vandag. En almal wat in Jesus se goeie nuus glo, kry dieselfde opdrag dag na dag. Van die disippels van daai tyd tot Paulus en reg deur na my en jou toe vandag. En Paulus het ook daai selfde ongelooflike mission gekry om te gaan doen. En ons lees deur die hele Nuwe Testament verder dat hy gegaan het en oral die goeie nuus van Jesus gaan vertel het. En ons lees dat hy sê, ek op verskeie plekke, ek preek vir jou die goeie nuus van die lewe van Jesus, die dood van Jesus, maar ook die opstanding van Jesus. En hy praat oor die goeie nuus, die gospel. En dan kom Paulus, en in van sy laaste woorde aan Timoteus, wat ons lees in 2 Timoteus, kom sê hy vir my volgende, en ons lees dit in 2 Timoteus 4 vers 2, preach the word, be ready in season and out of season. En ek glo dat ons onsself in die volgende ruk, in 'n plek bevind waar jy dalk voel, I am out of season. Of, wow, this is now the in season. Dit is 'n plek wat ons nog nooit in ons lewe soveel moeilikheid gehad het en soveel moeilike logistical problems gehad het om by mense uit te kom face to face nie. In persoon nie. Maar dit is nog nooit in ons lewe so moontlik gewees om by mense uit te kom nie. Om by hulle harte uit te kom nie. Mense was nog nooit so aanvaardend vir mense kontak soos nou nie. En ek glo die gospel, die goeie nuus is nou
meer as ooit relevant vir almal. En ek glo dat, soos Paulus vir Timoteus gesê het, gaan sê vir mense wat die goeie nuus is, gaan gee vir hulle dit, elke oomblik, wees reg daarvoor, moet ek en jy, vandag ook reg wees daarvoor. En ek wil vandag, vir jou Godse perspektief gee, oor die verlorenis, en hy sê vir ons, go preach the gospel. Oor en oor sien ons die boodskap, oor en oor hoor ons dit, en dan sê ons, okay, maar dis great Willem, hoe? Vooral in vandagse tyd. En ek wil vandag vir jou die woorde vat wat Paulus gesê, die woord preach, en ek wil vir jou by elke letter van die woord iets gaan neersit wat ek en jy in die volgende tyd kan gaan doen. So as ons gaan kyk daarna, dan begin ons by die P. En die woord P wil ek hê, jy moet gaan neerskryf vir jouself, proclaim. Gaan gee dit vir die wêreld. Ons het prosesse wat afskop soos Alpha, wat ons gebruik om mense te help, om jou te help, om die goeie nuus van Jesus vir mense te gee. Ons wil allemaal die genade boodskap laat verstaan, en laat verstaan dat dit wat Jesus vir hulle kan beteken, is meer as wat hierdie wêreld is. Mense sit met vrae soos, waarvoor is ek gemaak? Wat is die realiteit waarvan ek nou, waarin ek nou leef? Wat is die realiteit wat gaan kom? Wat is my doel? Hoekom is ek gemaak? Moet ek die werk doen wat ek doen? Wat van geloof? Wat van die lewe hierna? En dis antwoorde op vrae wat ons vir mense wil gee. Aan die volgende een in die R is die restoring. En ons het al gesels oor God wat kom restoreer. Hy wat kom herstel bring. En in hierdie tyd is ek en jy gekonfronteer met nood. En ek en jy is daar gesit om weer orde te herstel in mense se lewens. En of het is deur vir mense maskers te gee, om in die front line te gaan en te sê, ek gee vir jou 'n masker en ek kom herstel jou menslikheid na 'n plek toe waar jy weer kan wees wie jy moet wees. Wil ek jy moet regtig waar deel word van die restaurasie, waar ook al jy is. Of het by jou besigheid is, of het by jou werkplek is, of het in jou huisgesin is, of in jou gesin of in jou familie. Bring herstel en orde met Godse perspektief, met sy realiteit. Die derde ene wat ons in preach sien is die woord of die lettertjie E. Empowerment. Ons wil jou bemagtig. Ons wil vir jou die volheid gee van wat jy nodig het in hierdie tyd. Onthou, die Here het vir ons beloof dat hy ons elke stuk genade gee wat ons nodig het om in hierdie tyd te doen wat hy wil hê ons moet doen. En ons as kerk se mission is dieselfde. Ons as city changers lewe nou in 'n tyd waar ons kan soveel meer reg kry. En ons as kerk wil jou bemagtig om te sê ek wil 'n beter city changer wees. En ons het mentorskap wat afskop in die volgende paar weke en ek wil vra, skryf jouself daarvoor in. Kry nog mense deel van mentorskap dat ons by 'n plek kom waar ons regtig waar kan opstaan as city changers en sê I am empowered to change a city, to speak into people's lives, to show them that God reigns. Kom ons maak 'n verskil in ons leefwêreld. Empower yourself om reg te wees, om die gospel daar buite te kry. Nou, die A, wil ek hê ons moet vat en ons moet sê, we are affecting a world. En hoe affecteer ons die wêreld? Hoe affecteer jy jou huisgesin, jou werk, jou gemeenskap? Nou, een van die dinge wat ons gaan doen is, soos jy gehoor het net voor die diens, as jy dit nie gehoor het nie, gaan luister gou weer of kyk hierna op ons Facebook bladsy. Ons brei ons projekte bietjie uit. En ons gaan begin om ook in hierdie tyd seker te maak dat mense kos het buite ons kerkomgewing. Yes, ons hou projek gaan nog steeds aan, maar ons het 'n projek wat ons vandag loods saam met 'n klomp ander kerke wat ons wil voorsien vir omtrent
600.000 etes. En ons wil hê jy moet deel wees daarvan. En ons wil mense affekteer in hierdie tyd met geloof wat net van God afkom, met hoop wat net hy kan bring, met liefde wat net hy in my en jou kan stuur. Dan die C van preach is coaching. En ek wil hê jy moet besef dat jy kan 'n coach wees. Ek wil jou vra in hierdie tyd om ander mense te begin coach wat jy geleer het, wat jy weet. Ons moet onthou dat mense nie net bestaan uit 'n geestesdimensie nie, so Jesus kan vir hulle die gospel vat. Maar die realiteite is dat baie vasgevang is in hulle interne realiteit en hulle eksterne perspektief van hoe die wêreld nou lyk. Van wat die ekonomie gaan wees, van wat besigheid gaan wees, van wat alles gaan wees rondom ons. En jy as Christen kan gaan en God se perspektief vir hulle gee en vir hulle wys. Coach hulle, wys vir hulle, wat is God se realiteit oor jou lewe? Wat is jy om besig om te doen? Die benadering wat jy vat vanuit God se perspektief. En dit is meer as net 'n boodskap oordra, dis 'n leefstyl. Dis preaching the gospel with every single fiber of your being. Elke ding waarmee jy bestaan. En dan kom ons by die H van preach. En dit is hoe jy persoonlik dit gaan doen. Nou ek wil jou aanmoedig om deel te word van ons projekte, maar as jy byvoorbeeld by jou werk sit en jy sê, ek het 'n ander realiteit, dan kan jy soos Ansonet wat by ons is, besluit om jou omgewing te beïnvloed en sy is besig om mense te empower met maskers, daar waar sy in die hospitaal werk. Of soos Hanny wat deur middel van haar werk besig is om saam met soveel ander mense, in helpende hand mense te help met kos en ander hulpmiddels. En ek wil jou aanmoedig om daai stories met ons te deel. Dit waar jy 'n city changer is in hierdie omgewing, waar jy besig is om die gospel uit te dra aan mense wat het so brood nodig het. Besluit in hierdie tyd wat God se realiteit is oor jou lewe en hoe jy dit kan uitleef. Want ek glo as jy vandag hier sit en jy luister na hierdie boodskap, het jy al die evangelie gehoor? Het jy al die goeie nuus van Jesus gehoor? En kan jy begin om dit uit te leef, want jy het 'n storie. Jy het die goeie nuus. Jy het dit wat Jesus in jou lewe kom beteken het. Niemand kan dit van jou wegvat nie. En ek wil vandag, as jy daar sit en jy het nog nooit hierdie realiteit van redding oor jou lewe, die goeie nuus wat Jesus oor jou uitgespreek het, maar eintlik nie net oor jou uitgespreek het nie, vir jou kom gee het deur middel van die kruis, wil ek jou aanmoedig om, daar waar jy nou is, net die tyd te vat en te sê, Here, ek aanvaar hierdie realiteit. Ek aanvaar dit wat U oor my lewe kom doen het en kom spreek het. En ons gaan volgende nagmaal gebruik. En terwyl ons volgende nagmaal gebruik, wil ek jou vra om regtig waar deel te neem aan dit. En nie net daar te sit en te sê, okay, op die skerm is daar nou nagmaal en daar word nagmaal gebruik in die volgende song nie. Maar ek wil jou aanmoedig om regtig waar stil te word by die Here. En te sê, Here, ek aanvaar U roeping op my lewe. Ek aanvaar die mission wat U nog steeds vir ons het. Waarvan ons kan deel as kerk. En ek aanvaar om 2 Timoteus 4 vers 2 oor my lewe te aanvaar en te sê, ek is deel van hierdie. I'm gonna preach the gospel in times where it's convenient or when it's not. Want Here, dit is wat U vir ons sê en dit is wat U van ons verwag. Want in tye waar dit moeilik gaan, weet ons dat mense meer afhanklik is, meer ontvanklik is vir die woord. So ek wil vra, terwyl daar 'n volgende song gaan speel, vat jy in jou gesin, vat die brood, vat die, wel, vrugtesap op hierdie stadium van die geveg, en vier dat Jesus gekom het en vir ons
die realiteit wat ons vir mense moet kan gee, in ons levens waar gemaakt het. So terwijl die volgende song speel, breek die brood, drink die wijn, en sê daarmee vir die Here, ek aanvaar u roeping op my lewe. Ek aanvaar wat u realiteit is in hierdie omstandighede oor my lewe, en ek gaan dit doen met alles in my. Maar voor dit, kom ons bid saam. Here, ek wil kom vra dat daar waar mense vandag sit, waar hulle gaan gaan en letterlik gaan en die brood gaan breek, o Vader. Laat hulle kan onthou dat dit die liggaam is, wat gebreek is vir die hele mensdom. En nie wil hy, ons moet, we need to reach the lost. Here, nie net om fisies in hulle levenskos vir hulle te gee nie, maar ook die levensbrood vir hulle te bring. Wie u is, o Vader. En daar waar hulle die brood dan eet, dat hulle sal onthou, dat ons sal onthou, dat die lichaam gebreek is, sodat ons een leven kan hê, wat saam met die gesterf het, wat saam met die opstaan, wat saam met die in die hemelse plekke sit, met een ander realiteit. En dan ook die wijn of die druiwesap. Daar waar u die realiteit is in termen van die lam, die finale offer wat die sondes kom wegvat het, o Vader, maar meer as die sonde kom wegvat het, ons kom niet maak het. Ons dankie vir die realiteit in ons levens, o Vader. En dankie dat u deel is van dit wat ons doen. Amen. Oh, I've heard a thousand stories of words. They think you're light, but I've heard the tender whisper of love in the dead of night. And you tell me that you're pleased and that I'm never alone. You're a good, good Father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. And I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. Who I've seen many searching for him. Far and wide, but I, we're all searching for answers. Only you provide, 'cause you know just what we need before we say a word. You're a good, good Father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. Oh, you are perfect in all of your ways. Perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. Perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways to us. His love so undeniable, I can hardly speak. A peace so unexplainable, I can hardly think as you call me. Deeper still as you call me. Deeper still as you call me. Deeper still into love. Love, love, love. You're a good, good Father. It's who you are.
are, it's who you are, it's who you are, and I'm loved by you. It's who I am, it's who I am, it's who I am. C.S. Lewis het gesê, en die woorde staan ook op sy grafsteen: I believe in Christianity and the good news as I believe the sun has risen, not because I see it, but because by it I see. Mag ons die geloof, die hoop en die liefde van God se realiteit uitleef oor mense se lewens. En ek wil vir jou dankie sê dat jy vandag saam met ons gekuier het, en ons kuier direk na die diens ook op Zoom. Die kode sal ook vir jou verskyn of in die description of net hierna. En het sal vir my so lekker wees om jou daar te sien, om ook net saam met jou te kuier. En ons wil seker maak dat jy connected is. Dat jy, as jy vandag 'n besluit gemaak het, ook met ons kan gesels. So, as jy die behoefte in jou hart het om met ons te connect en met ons te gesels, hier is 'n nommer wat nou op jou skerm sal verskyn. Maak kontak met ons, los 'n comment met jou details, sodat ons by jou kan uitkom. Want dit is vir ons baie belangrik, dat jy gaan weet, dat God se realiteit oor jou is, dat hy wil ook jou in hierdie tyd bedien. En ons wil jou in hierdie tyd belien. So ek wil vra, dat jy sal deel hê aan hierdie gemeenskap van gelowiges. Kom by mense uit, gaan Zoom hulle, gaan WhatsApp call hulle. Kom ons wees community in hierdie tyd. Dankie dat jy vandag saam met ons was. Go and preach.